sponsored by Ugesi Tiger Lodge. DoItNow, it's in our language. Jita Tsipanova. Wat hier gebeur het is, daai shock se boukie ding, washer ding het afgepop, toe pop die ding af, gelukkig het hy teruggestap en Rudi het hom gekry, toe skiet hy hier uit en toe skiet hy daar in. So toe ons deur nog een moersgat gaan, toe hoor ons pap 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 pap, toe doen ons eers iets val af of iets raak of wat ek al. En toe ons weer kom verbystap, toe sien Fransjo die shock steek die kant van die wiel uit. Nou die shock is nie veronderstel om hier die kant van die wiel te wees nie. Hy is veronderstel om daai kant te wees van daai ding. Hy bly nie selke kant van die wiel, in elk geval.